My name is Joshua. Ik is 11 jaar oud en het kanker. Ik is 4 maanden terug gediagnoseerd met Ewing Sarcoma. Kanker is soos een diepe infectie wat in jou lijf gegroeid het. Het is in my been, hulle kan nie opereer. Dit is hoekom ek nog steeds nou chemo kry. Chemo is akelige medisyne wat jou naar maak, opgooi, infecties kry, mondpijn en pijn by plekke waar jy het nie soek. Ek wil my story vertel, nie omdat dit belangriker is as iemand anders te sin, maar omdat ek 'n boodskap het. Kanker is nie iets om skaam te wees, dit is iets om bewus oor te wees. Ek wil mense wys dat daar eintlik baie meer mense is wat siek is dan wat jy eintlik dink. En mense moet bloed insamel. God is besig om 'n storie deur my lewe te skryf. Waar wil jy wees vir 3 jaar? Waar sien jy jouself? Met my vriende. Ek gee nie om eintlik wat in die future gebeur. Ek wil net beter wees.